Goeiedag. Dankie dat ek gou-gou op jou kom sit of kom staan. Daar waar jy jouself bevind. Daar by jou huis en jou kar in die kantoor. Wil ek gou-gou 'n bietjie met jou net vir 'n oomblik nooi om net tot rus te kom en 'n bietjie te gaan dink. Oor hierdie afgelope jaar, want as jy dit nog nie besef het nie, ons is in die laaste maand van 2020. En dit is goed om bietjie te gaan dink oor alles, want juis hierdie jaar wat vir ons soveel verrassings ingehou het, soveel dinge in ons lewens gebeur het, kan dit vir ons soveel goed leer, soveel oomblikke in ons lewens bring waar ons dalk goed in ons persoonlike lewe kan verander of verbeter. Dalk is dit 'n oomblik waar ons net vir 'n oomblik kan op ons verhoudings van ons geliefdes kan fokus en dit dalk verbeter of verander waar ek tekort kom. Maar hoe kan sy is goed om tot stilstand te kom en 'n bietjie te gaan nadink oor alles. Maar ons leef in 'n wêreld wat nooit tot rus kan kom nie as gevolg van die oorlading van inligting oor die gejaagdheid van ons lewens oor ek dalk bang is om te dink, want nou dan dink ek goed wat ek nie graag wil dink nie. Dalk juis dat ek op 'n plek moet kom wanneer ek dink ek ge-challenge word vir veranderings en ek wil nie verander nie want ek is in 'n gemaksone al is dit hoe sleg vir myself. Daarom moet ons juis tot stilstand kom en 'n bietjie gaan dink oor alles in my lewe, oor dit wat rondom my gebeur, sodat ek die regte insigte kan kry, sodat ek die regte veranderinge kan maak, sodat ek die regte besluite vir die toekoms kan aanbring. Maar in die omgewing van nadenke, in die omgewing van om te dink, is die een ding baie belangrik. En dit is waaroor moet ek dink? Moet ek dink oor die jaar? Oor alles wat met my lewe gebeur het? Dalk het ek my werk verloor. Dalk het ek verander van werk. Dalk is my werksomgewing verander. Moet ek dink oor my familie? Moet ek dink oor my verhouding met God? Ek word so ge-challenged dan oor waaroor Alex moet dink dan oor die jaar. Moet ek dink oor die epidemie van COVID, wat dit gebring het, wat se verandering dit gevolg gehad het? Moet ek dink oor die toekoms, wat juis dit wat gebeur het, moet bring my dalk met 'n nuwe prentjie vir die toekoms wat voorlê vir 2021. Einde laas jaar het jy 'n hele ander prentjie gehad. Einde laas jaar was jy taal anders wat jy gepraat het vir 2020. Hierdie jaar praat ons dalk 'n bietjie anders te oor dit wat vir ons voorlê op 2021. Maar waaroor moet ek dan dink? Ek wil jou gou vat na Psalm 1 toe, vers 1 tot 2. Baie bekende gedeelte as ons praat oor dink. Dink ek is hierdie psalm gepas om vir ons 'n riglyn te gee. En hy sê, gelukkig is die mens wat nie loop volgens die raad van die goddelose nie. So hy sê, moenie die raad van die goddelose vat nie. Of staan op die pad van die sondaars nie. So ons moenie die sondaars navolg op hulle paaie nie. Of sit in die vergadering van die spotters nie. Hulle wat God bespot, hulle wat die beplanning van God, sy saak bespot, moet ons nie bysit nie.
Hy sê, so sit dit een kant. Dan vers 2, daar kom hy, hy sê, hierdie moet ons volg. Hy sê dan, hy vind echte vreugde in die gebooie van die Here. So die ou wat nie in die raad van die goddeloos staan nie, of op die pad van die sondaar sit nie, of in die vergadering van die spotter sit nie. Hy sê, hy vind echte vreugde in die gebooie van die Here en oordink sy voorskrifte dag en nacht. Hy sê, so sit al in vers 1, sit al die goed een kant. Maar in vers 2 sê hy, maar hierdie goed moet ons aanneem. Ons moet Godse voorskrifte dag en nacht oordink. Nou, as ek Godse voorskrifte oordink, dag en nacht, wanneer ek tot stilstand kom en ek 'n bietjie gaan dink, want ons allemaal word gechallenged om te dink, wil ek vandag net twee goed uitbring oor wat ons moet dink. En die eerste ding wat ons moet oordink, wat die, as ons Godse woord oordink, help dit ons om by hierdie slotsom te kom. En dit is, God is nog nie klaar met ons nie. Al is die wêreld omgekeer, al sê die mense wat, al doen die mense wat te goed ook al, God is nie klaar met ons nie. Eers wanneer hy sê hy is klaar, is dit dan klaar. Maar sover die woord van God vir my vertel, is hy nog nie klaar met ons nie. Inteendeel, hy beloof dat hy tot aan die einde met ons sal wees. So ons hoef nie bevrees te wees nie, ons hoef nie angstig te wees nie, want God is met ons. Hy is nie klaar nie. Hy het 'n plan vir ons lewe en hy stap saam met ons in hierdie lewe. Dan die tweede punt. My fokus vir die toekoms word skerper omdat God se voorskrifte my in die regte insig gee en my die regte boundaries gee om in te beweeg. As ek skerp wil wees vir die toekoms, het ek nie insigte van mense of boeke of die raad van mense nodig nie, alhoewel dit ook goed is. Dit gee ook 'n riglyn, maar die ware insig, die ware fokus moet wees op God se woord wat vir my die toekoms skerp laat maak, so dat ek dit kan hanteer en my oog gefokus kan wees op dit wat vir my wag. Hoe meer ek dink oor God se woord, hoe meer maak die toekoms vir my sin en hoe meer kan ek myself voorberei op die toekoms, omdat God se woord my begelei. En het laat my dink aan die Psalm wat sê, dat Godse woord is soos 'n lig vir my voete. Hy wys vir my die pad. Daarom moet ek so ingestel wees op Godse woord, so dat ek kan weet, hy is altyd met ons, hy is nie klaar met ons nie, en dat het my skerper maak vir die toekoms, omdat my fokus nie gefokus is op die opstandighede nie, my fokus nie, is nie op gerig op mense nie, my fokus is nie gerig op die tydelike nie, maar my fokus is gerig op dit wat God reeds gesê en beplan het. Ek wil jou uitnooi vandag, dat as jy wel voorbereid wil wees vir 2021, maak jou skerp met die woord van God, en hy sê in Psalm 1, bestudeer dit, dink daaroor dag en nag. So waaroor dink ek? Nie oor die slegte nie, nie oor dit wat ek nie kan verander nie, maar oor dit wat God reeds oor my en oor die wêreld en oor alles gespreek het. En ek moet dit gaan ontdek. En al hoe ek dit gaan ontdek, is om te gaan soek in God se woord en daaroor te gaan nadink, sodat dit van toepassing kan wees
in my lewe. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ek vir elkeen kan bid. Waar ons voorbereid moet, voorbereidings maak vir 2021. Help ons om te weet dat God is met ons. Hy is nie klaar met ons nie. Help ons dat ons fokus reg ingestel sal wees, deurdat die woord van God my maatstaf sal wees. En ons sê vir baie dankie daarvoor. In Jesus naam. Amen.